Goeiedag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag maandag, die 11de September 2023. Ons doen die nuus en kollig en ons paal die Volksblad net kortliks vandag. Die voorblad van die Volksblad, rassie, die T-woord en hoe hy am ontdek, regering swyg oor regryk plan, hoe te lesie, politieke rees, dienstnegleier, staatsman, oorlede, wydverspreide veldbrand in VS, woede, buitebeheer, skotte patoors, springbokke 18, skotte 3. Jaak Nienaber is verlig oor die sege, omdat hy Skotland as 'n gevaarlike piesangskil beskou het, waarop die springbokke gisteraand in 'n wereldbeker kragmeting in Marseilles kon gegly het, en dat Suid-Afrikaanse spelers nie kop gehou het nie. Die Bokke se hoofafrigter was daarom tevrede met die uitslag van 18-10-3 in Suid-Afrika se guns, maar nie noodwendig gelukkig met alle afdelings van Suid-Afrikaners se spel nie. Baie geluk aan die Springbokke. Boere en brandbestryders het gister onverpoos gesoeg om 'n wydverspreide veldbrand wat teen die middag nog buite beheer tussen Ventersburg, Steynsrus en Senekal in die Vrystaat gewoed het, in bedwang te bring. Soos dit nou hier staan, is ons in die moeilikheid. Die hele Senekal, Ventersburg, Britsberg en Steynsrus en 'n gedeelte is gebrand. Die brand is buite beheer, het 'n reënskutte wat tussen Senekal en Ventersburg met veeboer gistermiddag aan die koerante gesê. Baie sterkte vir die boer en ons hoop hulle blus gou die vuur daar. Politieke reus, 'n staatsman, 'n visionis en 'n velbewaarder van Zulu gebruike en tradisies, soos president Cyril Ramaphosa en ander politieke leiers, Mangosuthu Buthelezi, wat 95 jaar oud was, traditionele eerste minister van die Zulu koning en die volk en die stigter van emeritus president van die Inkatha Vryheidsparty, beskryf nadat hy saterdagoggend vreedsaam oorlede is. Jan Bosman, hoofsekretaris van die Afrikanerbond, het Buthelezi as 'n man van integriteit met respek vir Afrikaners beskryf. Die verskillende stukkies van die legkaart van die oud Springbok, Deen Stofberg, wat 68 jaar oud was, sy lewe is saterdag gevier in 'n groot diens in die NG Kerk Stellenbosch en die dag is afgerond met 'n glasie wyn vir elkeen. Stofberg se familie het verskeie stories vertel van ervarings van die dag kort na sy skielike heengaan op 23 Augustus 2023 in 'n motorongeluk 'n paar kilometer van sy huis op die R304 buite Stellenbosch. Baie sterkte vir meneer Stofberg se familie. Restauranteienaars sê hulle is in die knyp nadat veranderinge aan die DSTV pakkette hulle al hoe meer geld uit die sak gaan jaag, en dit te midde van die wêreldbeker rugby toernooi wat klante lok. Die veranderinge behels 'n prysverhoging van tot 29% en die verwydering van gewilde kanale van die goedkoper pakkette wat eienaars dwing om meer te betaal om sport uit te saai. Multichoice, wat DSTV besit, skryf die prysverhogings aan in gelyke met die wisselkoers toe, asook ander ekonomiese faktore. Die kanaal sê hy bied topklas sportfasiliteite aan sakke ondernemings. Die verandering het op 1 September in werking getree. Die polisie het vrydagoggend 'n 21-jarige vrou van Groenpunt in Kimberley van diefstal van 'n babadogtertjie uit die Robert Sobukwe Hospitaal in hegtenis geneem. Volgens kolonel Sergio de Kok, polisie woordvoerder, is die babadogtertjie wat woensdag uit die hospitaal gesteel is, ongedeerd in die vrou se huis gevind. Polisie het byna 9 kg dagga wat in motorbande versteek was tydens 'n klopjag in die Noord-Kaap gekry. Die klopjag is Dinsdag en Woensdag in die Namakwa gebied uitgevoer. Op 'n perseel in Port Nolloth waar daar toegeslaan is, is 5 mense in hegtenis geneem wat onwettig in die land is. Verlede week is 8 mense in Springbok in 2 klopjagte aangekeer wat dwelms ter waarde van R300 000 in hulle besit gehad het. 'N voormalige boedelklerk wat miljoene uit bestorwe boedels by 2 van die bekendste prokureursfirmas in Bloemfontein gesteel het, is Vrydag tot 'n effektief 8 jaar tronkstraf gevonnis nadat hy skuld op meer as 1300 aanklagte beken het. Streek landdors kolonel Kossie het Herman Baadnors, wat 35 jaar oud is, op 387 aanklagte van bedrog 15 jaar tronkstraf gevonnis, waarvan 7 jaar
vir 5 jaar opgeskort is op voorwaarde dat hy nie in hierdie tydperk aan enige bedrog of diefstal skuldig sal maak nie. Steve Borthwick, hoofafrikter van Engeland, het beloof om nog aande aan sy span ondersteuning te gee om in Frankryk te geniet nadat George Ford sy meesterklas teen Argentinië verseker het dat sy veldtog in die wêreldbeker rugby toernooi saterdag op 'n gunstige wyse afgeskop het. Tom Curry is binne die eerste 3 minute in Marseille's koelkas toegestuur wat hy geel gesien het en later na 'n rooi opgegradeer is. Die Bothwick se span was behoorlik met hulle ruk teen die muur. Die span het egter saamgestaan en die Pumas behoorlik laat let op sê in hulle swak dissipline. Ford het al 27 van sy span se punte met die skopskoen aangeteken met hulle oorwinning van 27-10. Dit het 3 strafskoppe ingesluit. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkiel vir jou is welkom om vir Dian of Susan by 082-390-3339 te kontak. Hulle sal jou voertuigsregistrasie namens jou baartig. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N aangename dag vir julle.